Goeiemôre, good morning. Ons hoop julle is gereed vir 'n lekker gesellige oggend hier saam met ons. Yes, and time for my interesting fact of the day. Oh, Today, please. in 1956, construction started on the Kariba Dam on the Zambezi River. And today, it is the 5th largest man-made lake in the world. Wow. Was jy al by Kariba? Nog nie, Ja. maar ek wil bitter graag. Ja, dit is baie mooi daar. Ek was ook nog nie daar nie, maar ek het nog net foto's gesien. Hulle It's sê ook beautiful. die meer is so groot, dit lyk soos die see. Ja. Daar's net water oral waar jy kyk, maar blykbaar 'n baie lekker plek om te gaan ontspan en vakansie te dalk ook visvang. Heerlik. Diervis, groot vis, klein vis, sulke visse. So groot gewees. Maar ja, hier is waarna jy kan uitsien in vandag se episode. Ons bespreek inentings en sterilisasie in ons nuwe uitgawe van Veearts toe. Arnold bring vir ons die sport hoogtepunte. Ons kyk na meubelrestaurasie saam met Hanu Harmse, beter bekend as The Furniture Fundi. En ons ontmoet die jong aktrise wat die rol van Hanna in Binnelanders vertolk. Natuurlik kom Wenzel ook 'n bietjie musiek maak, maar vir eers is dit tyd vir ons oggendpraatjies. Oef, dit is mooi. 'n lied in die hart op hierdie donderdagoggend. Ja. Pieter, is jy iemand wat gereeld gaan rugby kyk of gaan soos lewendige sport gaan bywoon? Ek het dit nogal gereeld gedoen, maar te lank laas. Maar so nou en dan doen ek dit, is vir my baie lekker. Ja, Elsa, jy is Dink nie regtig. een keer in my lewe Ja. by 'n rugbywedstryd gewees. Maar Ja. ouma is baie uit want die vibe is net so lekker daar. Jy sien dalk nie so baie van die games wat jy op Ja. TV volg nie, maar dit is 'n lekker vibe. Wel, ek het 'n storie vir julle. Ek luister. Iets vreemds wat gebeur het op 'n sportveld. Ja. Soos byvoorbeeld 'n toeskouer wat op die veld hardloop. Ja, dit het ons wat ook al is gesien. die mooi Afrikaanse Naloper. woord vir 'n streek? naal. Naler. Kaalnaler. 'n Sprinter, 'n streker. Easy mistake to Maar make. dis 'n kaal naalloper. The story goes that a British prankster called Daniel Jarvis, better known as Jarvo69 online, has been charged after posing as a member of the Australian Rugby League team before their match against England on Saturday, the 1st of November in Liverpool. Now, Jarvis, he's 37, he comes from Gravesend in Kent, and he was seen live on BBC coverage wearing a green and yellow jersey with Jarvo69 on the back, standing alongside Australia's Cameron Munster during the national anthem, and this was at Everton's New Hill Dickinson Stadium. He was quickly detained by security and later arrested by Merseyside police on suspicion of possession of articles for use in fraud and fraud by false representation. Police confirmed that Jarvis has now been formally charged with disrupting a person engaged in a lawful activity and remanded in custody to appear at the Liverpool Magistrates Court. Jarvis is known for his past pitch invading stunts. He later joked about it on Facebook. How you going? Just making my debut with the Kangaroos. You'd think they'd let me play after all. I can avoid other players like I can security. Saturday's incident took place ahead of Australia's 14-4 win over England, which is part of their ongoing 3-test series. The Rugby Football League has since launched an internal review into how the breach occurred. Die vraag is, dink julle so iets is snaaks? As julle nou so iets uitvind of so iets dalk op die dag beleef, is dit iets wat jou gaan laat lag? Ja, ek weet nie. Ek dink is eerder ietsie wat my mond gaan laat oop om te dink, rarig ou, hoekom wil jy nou daar gaan karring? Hoekom wil jy nou daar inval Ja. en 'n bietjie disruptief wees? Nie snaaks nie. The audacity. Ja, Elsa? maar jy hou mos van poetsen. Ja, ek is die grootste liefhebber van 'n poetsbakker. Regtig nee. Ek dink dit is Ek dink nie nie eers dis kreatief nie. nee. Jammer, maar Tot 'n sekere mate wys dit eintlik uit waar daar sekere leemtes in die sekuriteit is. ja. So I think that is a good lesson for them to learn. But to do that on a national stage, and I didn't even know England played Rugby Football League. I wasn't aware that they had a national team. Anyway, daar leer ek vanoggend iets net. Maar ek dink so iets moet regtig daar moet 'n ek weet hy is nou aangekla en so voort, maar ek dink daar moet regtig 'n vonnis wees hiervoor. Of jy doen gemeenskapswerk of jy moet met 'n sekere organisasie gaan werk om te bewys dat jy eintlik jammer is vir so iets. It's so 100%. disrespectful.
Ja, sal jy, miskien moet ons vir Pieter stuur om so Ag iets te doen. nee, en jy kyk kan of maar hy daar tot daarmee jy kan blou is. wegkom. Ek sal nie so ietsie kan doen nie. Hy sal dit nooit doen nie. Ook almal sal Pieter herken. Dis En, Pieter. en as ek dit doen, sal ek die regte kanale volg en Presies. toestemming vra en sê luister ouens, dis die hele Ja. gedagte solank julle net weet daarvan. Yeah. So it's a no from me. Not funny. Maar as 'n yes to go to a live sports Yes. event, absolutely. Sou julle sê julle twee is kunstig? Absolutely not. Ek dink ons het dit al gesien, na aanleiding van 'n vorige insetsel. Nee. Dalk met woorde, maar dis Ja. so ver dit gaan. Ja, ek moet sê as ek tyd spandeer, dan kan my jou perd en my perd gaan verskillend lyk, want jy gaan dalk 'n perd kan teken, maar myne gaan soos 'n donkie lyk. Ons kan probeer. Ek het vir julle 'n kompetisie, dames. Baie lekker kompetisie. Hoor gou hierson. Inskrywings is oop vir die Turnip Prize. Ja, 'n Britse, luister nou mooi, 'n Britse kunskompetisie waar kuns beoordeel word op swak woordspeling en hoe min moeite dit geneem het om hierdie kunswerk te voltooi. Dink jy dis ietsie waaraan jy sal belangstel? Yes. Huh? So You dis think 'n you'll do- speling op die Turner Prize. Yes, die kompetisie is in 1999 geskep nadat die kunstenaar Tracy Emmons met omstrede kunswerke My Bed vir die gesogte Turner Prize gekortbuit was. Yes. Sy het toe nou gesê, luister, hierdie is not your bed, it's my bed. Julle sal onthou ons het die kunswerk al voorheen ook bespreek. Onthou julle dit? Kyk net daai pragtige prentjie. Nou die prys vra bloot die vraag. Ons weet dit is strooi, maar is dit kuns? Die wenner ontvang 'n raap op 'n houtblok gemonteer. Hoe lekker is dit? Okay. Ouens, hierdie is vir my 'n vreemde storie. Net wag, 'n Raap op 'n houtblok. blok, nie bok nie. 'n Houtbok of 'n houtblok. Okay, maar in elk geval, die laaste dag vir inskrywings is 21 November en beoordeling vind op die 23 November plaas en die wenner word aangekondig op die 2 Desember vir hierdie houtbok. Kom ons kyk gou na 'n paar van die top inskrywings oor die jare. Eerste het ons Inflation deur die kunstenaar Like Price. Sjoe. Dis 'n pragtige kunswerk. Kyk net die inflasie. Okay, dit is it's clever. It's clever. Right, die volgende enetjie is Pulled Pork deur Raai wie? Crispy Bacon. Sy. Daar is dan ook Red Tape deur die kunstenaar bekend as Gov. Wat is dit? Red Tape. Dis blou tape. Anyway, geval. okay, En fine. laastens, die ironie. kyk of julle gou die enetjie se naam kan raai. Pandemic. Pandemic. Pragtige kuns, nee? Oulik. Dink jy dis ietsie waaraan jy sal kan deelneem? Vir 'n houtblok? Beslis. If it just has to do with like being cute and clever and making a statement, then definitely. If it got to do anything with drawing or whatever, then I'm not in. I'm not going to win the Turner Prize, but I might be in there for the Turnip Prize. Sorry. Hier's is my die ene, looking at nothing. I would like to call this oggendpraatjies, a Yes. tableau. A tableau. There It's you go. oggendpraatjies, want wat is jy in oggendpraatjies sonder jou tablet en sonder jou brilletjie wat jy lief het? En sonder 'n tongknoper en sonder 'n giffeltjie daar van julle kant af. Houtblok, nou ja, toe, Nee, lekker. moenie jou kind Wel, die vraag is dit kuns? Nee, dit is goeiemôre, good morning. Maar jy kan ingeskakel bly, want ons en al die houtbokke is net hierna weer terug om verder te kyk. Hoe raap ek die prys? Bly ingeskakel. Daar sê.